Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Kan jy jou voorstel dat jy by 'n restaurant instap en aan die kelner vra of jou bestelling gereed is? Die kelner vra dan: "Wanneer het jy die bestelling gemaak?" Waarop jy antwoord en sê: "Ek het nie 'n bestelling gemaak nie. Ek het net gedink, miskien is hier iets met my naam op." Net so kan ons ook nie verwag dat God gebedsversoeke moet beantwoord wat ons nooit gemaak het of nie in geloof gemaak het nie. Die Bybel sê in Jakobus 4 vers 2: "Julle het nie, omdat julle nie bid nie." Sal God vir my alles gee wat ek vra? Nee. Jou versoek moet in lyn met God se wil wees. 1 Johannes 5 vers 14 sê: "En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil." Jeremia sê in Klaagliedere 3 vers 25: "Goed is die Here vir die wat op hom hoop." So in plaas daarvan om jou te bekommer of om met almal behalwe God daaroor te praat of om sake in jou eie hande te neem, sê: "Here, ek gaan U met hierdie saak vertrou, ongeag die uitkoms." En hy sal jou geloof eer. Paulus sê in Filippense 4 vers 6: "Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God." Het jy 'n werk nodig? Hulp om 'n probleem te oorkom? Die redding van 'n geliefde? Dieper geestelike wandel? Fisiese of emosionele genesing? Of dalk leiding? God wil vir jou goed wees. So bid tot hom, dank hom dan en glo en vertrou dan dat die antwoord sal kom. Op sy tyd, die regte tyd. Here, dankie vir die voorreg om my behoeftes aan U te kan rig. Lei my, sodat dit wat ek bid in lyn sal wees met dit wat U vir my lewe wil hê. Ek vertrou U vandag met dit wat ek nie kan beheer nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.